Jou sportnuus begin met die tweede wedstryd by die FIFA Sokker Wêreldbeker in Rusland. In groep A is dit vandag Egipte teen Uruguay. Maar ongelukkig na 90 minute het daai wedstryd 0-0 geëindig. Uruguay se Barcelona superster Luis Suarez wat nie die agterkant van die net kon vind nie, terwyl Egipte hulle Liverpool-ster Mohamed Salah op die reservebank gelos het. Maar toe in beseringstyd na 90 minute is dit José Jiménez wat suksesvol was om vir Uruguay die agterkant van die net te vind en dit is die Suid-Amerikaanse span Uruguay wat die wedstryd wen met 1-0. Vandag se twee ander wedstryde is Marokko teen Iran en dan vanaand die groot wedstryd van die dag, Europese bure Portugal teen Spanje. En toetsdebutante Afghanistan is geklop binne 2 dae deur die wêreld se nommer 1 toetsspan Indië in Bangalore vandag. Die tuisspan Indië het vir Afghanistan twee keer uitgebal in minder as 'n dag om met 'n beurt en 262 lopies te wen. Ravindra Jadeja het 4 paaltjies geneem met Indië wat vir Afghanistan uitbal vir 103 in die laaste sessie. Dis na die besoekers vroeër uitgebal is vir 109 in hulle eerste beurt in antwoord op Indië se eerste beurttelling van 474.